Geliefdes, vriende, ons tema vir oggend is koffie drink soos die kan om skink. Koffie drink soos die kan om skink. Nou, die wat mooi opgelet het in hulle Afrikaanse klas, sal weet dat dit is 'n idioom. Idioom wat beteken om tevrede te wees met dit wat jy kry. Koffie drink soos die kan om skink. Ek dink een van die opwindendste tye in 'n mens se lewe is gewoonlik hierdie tye oor Kersfees en wat oorgaan na die nuwe jaar toe. En dan word die vuurwerke geskiet en daar's sommer net 'n ander gevoel in die lug. Daar's 'n nuwe energie. Daar's nuwe geleenthede, nuwe moontlikhede wat vir jou voorlê. Een van die mees motiverendste van 'n nuwe jaar, van 'n nuwe maand, van 'n nuwe week, van 'n nuwe dag is die woord nuwe. Want nuwe veronderstel dat jy dit agterlaat, dit wat swaar was, dit wat moeilik was. 'n Nuwe geleentheid. Ek kry 'n tweede kans om dinge nou te kan regdoen, wat ek miskien laas jaar nie so goed gedoen het nie. 'n Nuwe geleentheid om nuut te begin. Om miskien 'n paar veranderings in die lewe aan te bring. En hierdie paar veranderings wat 'n mens dan wil aanbring, noem ons mos maar gewoonlik jou nuwejaarsvoorneme. Nou mense hanteer nuwejaarsvoorneme op verskillende maniere. Party sê dat almal dit kan hoor, hulle sit dit op hulle rekenaar. Sien my broer van Australië toe ons almal saam gekuier het. Hy het sy iPad daar, toe 2013 klaar is, maak hy sy iPad oop. In hoofietjies het dit so gesit, doelwitte vir die jaar was dit en dit en dit en dit. En goed, hierin dat ek bereik, ja, hierdie moet ek nog so 'n bietjie aan werk. Ander mense sê nie 'n woord oor 'n nuwejaarsvoorneme, hou mense hart vas. Want as hy nou sê en hy doen dit nie, dan lyk dit seker nie so goed nie. Maak nie saak hoe hanteer jy nuwejaarsvoornemens nie. Of jy nou hardop sê vir mense of in jou hart dra. 'n Nuwejaarsvoorneme sê ek wil miskien iets anders te gaan doen. Ek wil nuut begin. Ek wil miskien gewig verloor hierdie jaar. Ek wil miskien 'n vaardigheid aanleer in hierdie jaar. Ek wil miskien by my gesin uitkom. Ek wil miskien liefde gaan leef. Wat ons gehoor het in die wet. Maar dit is baie makliker en ons weet dit. Dit is makliker om 'n nuwejaarsvoorneme te maak as om hom te hou. Nou ja, moet ek dit maar vra. Het iemand al 'n voorneme al laat vaar? So op hierdie 19de Januarie al. Jy hoef jy hand op te steek nie. Ontspan. Jy kan maar vir jouself antwoord hier diep in jou hart. Wat jy bedoel regtig goed met 'n nuwejaarsvoorneme. Wat is 'n nuwe jaar? Jy voel goed. Jy sê hierdie dinge gaan ek doen hierdie jaar. Ek gaan nou gaan passievol die dinge doen. En dan begin die jaar voluit. Skole begin weer. Jy begin weer werk. En as jy weer sien, gaan die jaar so. En nou wil jy beplan het miskien iewers die pap op die grond geval. Vers wat mense gewoonlik aangryp as dit nuwe jaar aankom is Filippense 4 vers 13 wat sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En ek onthou by die jubelklub baie jare terug, dis toe Nicola hulle nog in jubelklub was, geluk met haar troue tussen hakies. Nou so dis lank terug. Nou jubelklub, die wat nie weet nie, dis wat ons by Paul Greiling doen, so op 'n donderdagoggend. Dan werk ons met die kinders, dan het ons vir hulle so geleer, sommer rympies, teksverse en sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Dat het ons so geleer vir die kinders. En dan vat hulle op. Ek maak die kerkbode oop en laas week en ek sien hierdie vers is een van 5 verse wat die meeste opgesoek word. Filippense 4 vers 13. Ek dink ons almal ken hom baie goed. Maar ek vermoed hy word baie keer misbruik en verkeerd gebruik.
Ons gaan vandag so 'n bietjie kyk wat sê die gedeelte. Maar om te verstaan wat vers 13 sê, moet jy natuurlik na die konteks gaan kyk van Filippense 4. Nou Paulus skryf hierdie brief uit die tronk uit. Hy is in die tronk. Heel waarskynlik is hy in Rome in die tronk. So dit gaan nie goed met Paulus nie. Ek het nou sommer 'n kaart hierso wat ek gou vir julle wil wys. Nou Filippi lê daar. Bewe bietjie lyk dit my. Right, Filippi lê daar en Rome lê aan daai kant. Nou hy's daar in die tronk. Hy skryf vir die gemeente hier in Filippi. Dat die mense jou kop so 'n bietjie omkrimp te sien waar is hy. En hy het 'n hart gehad vir hierdie mense van die gemeente van Filippi. Hy sê in vers 4, sommer vers 1 sê hy, my broers, die ou vertaling praat van my geliefde broers. Hy sê, ek het julle baie lief. Vers 1 van hoofstuk 4. Ek verlang na julle. Julle is my blydskap, julle is my kroon. Hy het baie empatie, hy het baie simpatie by die gemeente van Filippi. Die gemeente van Filippi, hulle was ook baie lief vir hom. Hulle het vir hom voorsien, hulle het vir hom gesorg. Hulle was mekaar se blare. Hulle was lief vir mekaar. Hulle het vir mekaar omgegee. En nou sit hy in die tronk. En wat skryf hy uit die tronk? Hy skryf vers 4, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Ek weet, Andries het verlede week met die lofprys en aanbidding die gedeeltetjie gelees, van wees altyd bly in die Here. 'n man wat in die tronk sit. Nou in die Bybelse tyd, as jy in die tronk gesit het, dan was jy vasgeketting gewees aan 'n Romeinse soldaat. Dis hoe dit gewerk het. Jy is die tronk, jy bly vasgeketting aan die soldaat, hulle wissel natuurlik, maar alles wat jy doen jy saam met die soldaat. Dat is die oomblik wat jy nie 'n soldaat aan jou sy het nie. Al wat Paulus het, is net sy klere. Gaan lees bietjie 2 Korintiërs 11, vers 23 tot 28, waar Paulus gegaan is, hoe hy geslaan is. Hy is deur krisisse. Dis 'n lang lys goed, waar hy gaan. Gaan lees dit gerus. 2 Korintiërs hoofstuk 11. So, dit gaan swaar met Paulus. Gaan glad nie goed met Paulus nie. Dis seker die laagste punt waar jy kan wees. Ver weg van mense vir wie hy lief is. Julle kan nou sien, die vorige kaart. Alleen. Eenkant. Nou skryf hy die brief aan die Filippense, wees altyd bly in die Here. 'n man vol dankbaarheid. Hy sê vers 11 sê hy daar, ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Die ou vertaling is 'n beter vertaling in hierdie gedeelte. Die ou vertaling sê die volgende, nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoegd te wees by die omstandighede waarin ek is. Ek het geleer om vergenoegd te wees, om tevrede te wees. So kyk na hierdie woord vergenoeg. Dis die Griekse woord otarkes wat gebruik word daar. Die ot is otto wat self is. Arkes beteken genoegsaam, selfgenoegsaam. Maar nou moet jy dit mooi verstaan die konteks. Dit beteken nie ek het dit nie. Dis nie wat hy sê nie. Ek is selfgenoegsaam. Hy wil sê eintlik ek is onafhanklik van eksterne omstandighede. Ek is onafhanklik van ander mense, want ek het God by my. Ek is selfgenoegsaam, nie uit myself nie, maar omdat God by my is. Daarom is ek tevrede. Die Engelse vertaling van die gedeelte praat van content. Ek is tevrede. Nou as hy sê hy is tevrede, jy kry mos mense wat sê ek is tevrede, maar hy sê dit met 'n lang gesig. Ja, nee, ek is maar tevrede met waar ek nou maar is, jy weet. Ja. Dis nie wat hy dit sê nie. Hy sê dit met blydskap. Hy sê vir hulle, wees bly in die Here, ek herhaal, wees bly in die Here. Hy sê, wees tevrede, ek is vergenoeg. Ek is vergenoeg, want my vergenoegdheid hang nie af van mense nie. My vergenoegdheid hang nie af van my omstandighede nie. My vergenoegdheid lê in my verhouding met die Here. En dis wat my saak maak. Kyk mooi na hierdie versie weer. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, dis vers 11.
Want ek het geleer om vergenoegd te wees met die omstandighede waarin ek is. Dit lyk vir my, as ek nou Paulus nou mooi reg verstaan, dan kan jy leer om vergenoegd te wees. Jy kan leer om vergenoegd te wees. En as jy leer om vergenoegd te wees, dan beteken jy moet fokus daarop, en jy moet dit herhaal. Van die hoërskoolkinders sal weet, dit werk nie lekker as jy op jou bed lê, en jy leer nie. En jy blaai, en jy leer daai o ja metode, jy blaai hom so, o ja man, ek onthou dit, jy was in die klas ons gedoen, o ja man, o ja man. As jy toets skryf, onthou jy niks. O ja metode werk nie. Dit werk nie, jy moet gaan leer, jy moet gaan herhaal en herhaal en herhaal. Dan jy kan begin doen. Dis wat hy wil sê, jy moet fokus hierop. Jy moet dit gaan herhaal en herhaal. Jy moet leer om vergenoegd te wees. Dit lyk vir my, dis nie 'n geaardheid van mens wees nie, om vergenoegd te wees nie. Kom nie van self nie. Ons mense wil net nog hê, en nog hê, en nog hê, en nog hê, en meer hê, en nog dit. Kom nie van self om vergenoegd te wees nie. Ons moet leer om vergenoegd te wees. Leer om tevrede te wees. Maar hy tevrede wees beteken nie, ek moet niks doen nie, maar ons gaan later daarby kom. Maar ek sê dit sommer nou, as jy 'n klou in jou kop het van, moet ek nou net sit en niks doen, ons span nie. Nee, maar ons kom later daarby. Goed. Jy moet vergenoeg wees. Hy sê, hier is 'n geheim. Vers 11, 12, 13 sê, hier is 'n geheim om vergenoeg te wees. Wat is hierdie geheim? Wat is hierdie geheim wat ons hier lees? As ek so dink, ek het nou lekker vakansie gehou, 'n hele maand lank. Op 'n stadium toe kyk net hulle van hierdie ou TV-programme gehad, van Aldebo. 'n Man met die piering oë, julle weet wie is Aldebo. En daar is ook, hy lyk soos worsie, maar ek het gaan opsoek op Google, dis Frederik Burgers, ek weet nie of julle ken mos vir hom. Hy sê, en dan kom hy, as ek gaan geheim dink, dan dink ek dan sê ou Aldebo, kry ou daar in die hande, maak hy so, praat hy so agter sy hand, en sê, hey, wil jy goudmyn koop? Goedkoop, het jy laai gesien? Dan gaan hy weer aan, hey, wil jy goudmyn koop? Goedkoop, Hierdie geheim wat Paulus hier gee, is baie meer werd as 'n goudmyn. Om vergenoegd te wees. Wat is die geheim om vergenoegd te wees? Die eerste is om oortuig te wees dat God sal voorsien. Absolute oortuiging in my hart. God sal voorsien. Sê vers 10 lees. Hy sê, ek was baie bly in die Here, dat julle na so lang tyd weer gewys dat julle nog aan my dink. Nie dat julle my iets vergeet het nie, julle het net nie die kans gehad om iets te doen nie. As jy Handelinge 16 gaan lees, dan sien jy waar die Filippense gemeente ontstaan het. Dan lees 'n bietjie Handelinge 16. En net daarna word hy in hegtenis geneem, is in die tronk. En dan begin sy sendingreise. Nou hierdie gemeente het hom toe nie meer ondersteun nie. Wat die rede is, word nie gesê nie, maar heel waarskynlik het dit swaar met die gemeente self gegaan, finansies, maar bloot net dat hy geweet waar hy is nie. Daar was nie 'n GPS wat jy sê 'n satelliet dit jou. Daar's jy nie. Nie so gewerk in die Bybelse tyd nie. Maar nou sê hy, weet daar's 'n tyd wat nie voorsien het nie, maar wie nou dat julle weer die geleentheid het, so nie omdat julle nie wou nie, julle wou nog altyd, maar nou dat julle weer die geleentheid het, nou voorsien julle weer vir my, sê hy. Hy sê eintlik, maar weet jy, vir 10 jaar lank het die Here ander mense gebruik om vir my te voorsien. God voorsien. God sorg. Ek is oortuig daarvan as ek vandag hier vir julle sou vra, wie van julle het al beleef dat die Here vir jou voorsien? Gaan 'n klompie mense wees wat hande opsteek en sal kan getuig. Kom ek vra dit, wie van julle het al beleef die Here het vir my voorsien, op watse terrein ook al? Wie van julle het die Here al veel voorsien? Kyk hoe baie hande. Oortuig te wees dat God sal voorsien.
As jy vergenoeg wil wees, moet ek oortuig wees, die Here voorsien vir my wat ek nodig het. Tweede ene, om tevrede te wees met min. Paulus het nie veel gehad nie. Inteendeel, toe hy hierdie brief skryf, het hy net sy klere aan sy lyf. Hy het niks gehad nie. Maar hy is tevrede. Hy sê, ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Ek is vergenoeg. Daarin wat ook baie nou daarbey aansluit, sê hy, 'n vergenoegde persoon is nie afhanklik van sy omstandighede nie. Hy sê vers 12, ek weet wat armoede is, so ek het armoede beleef. Ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding. Om genoeg te hê om te eet. Sowel aan die ander kant as om honger te ly. Om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek was al hierdie kant toe, ek was al daai kant toe, ek was al so toe, ek was al daarna toe, ek was al oral. Ek het alles al beleef. Vergenoegde persoon is nie afhanklik van sy omstandighede nie, want hy hou in die Here vas. Dit gaan met hom sleg hier. Mense, dit gaan met hom sleg hier. Hy kan moontlik doodstraf kry. Ek seker hy sit dan in die tronk en begin al dink, wat gaan ek vir Nero sê as hulle my nou aanvat hier? Dis 'n man wat eintlik die dood in die oë kyk. Ek dink ons lees baie keer sommer net as 'n ou vriendelike storieetjie. Dis 'n ou wat hy kyk die dood in die oë. Hy het niks. Hy het niemand by hom nie, hy's alleen. Hy's in 'n krisis. Doodsgevaar. Dan sê hy, dis nie afhanklik van my omstandighede. Die Here sorg vir my. En daarom sê hy, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Volle vertroue te hê in God se krag. Dat die Here sal voorsien. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Alles. Is dit regtig waar? Is dit nie maar 'n goeie teorie nie? Sê ek kan alles doen? Kan ek regtig alles doen? Ek dink ek kan sekere dinge doen. Maar kan ek alles doen? Kan ek in 'n vliegtuig klim en daar met 'n vliegtuig by so vlieg, dan spring ek daar uit sonder 'n valskerm en dan dink ek as ek so halfpad kom, dan gaan ek Superman wees. Wat gaan ek? Kan ek alles doen? Ek kan 'n klomp dinge opnoem. Ek dink dit is baie belangrik dat hierdie alles, hierdie vers het 'n beperking. Hierdie woordjie alles beteken eintlik te verwys na die dinge wat God wil hê ek moet doen. So daar's lyne om hierdie alles. So, tot alles in staat, dit wat God wil hê ek moet doen. Dis die belyning van hierdie vers. Dis God wat my krag gee. Ja, hierdie woord krag is eintlik 'n verstommende woord. Griekse woord wat sê endunamo. Dis waar die woord dynamiet vandaan kom. Dunamis is die grondwoord van hom. En wat verstommend is met hierdie woord, is hy word in die teenwoordige tyd gebruik. Wat eintlik sê, hierdie krag wat ek vir jou gee, is aaneenlopend, is aanhoudend. Die krag het nie 'n einde nie. Hierdie krag stop nooit nie. Hierdie krag is elke oomblik van elke dag as hy vir jou daar. Hy stop nooit nie. As ek in die wil van die Here is daai krag van die Here elke oomblik, elke sekond, of ek in my vergadering is, of ek in die motor is om te bestuur, of ek besig is by die skool, of waar ek ook al mag wees. Of ek besig is met my kinders. Die krag is aaneenlopend. Die krag van die Here is vir ons daar. Ons so vinnige opsomming gee, 5 punte net. Vinnig 5 punte sê, wat ons mekaar gesê het. Vergenoegdheid kan aangeleer word. Vergenoegdheid is nie afhanklik van dinge buite jou nie. Nie jou werk, jou gemak, jou besittings, al die goed nie, maar is die resultaat van jou verhouding met Christus.
En die geheim van vergenoegdheid is om oortuig te wees dat God sal voorsien vir my. Ek is in goeie hande. God is in beheer. Glo dit en leef dit. Maar dit vra van jou dat jy in volle afhanklikheid van God sal leef en voortdurend sal vra na God se wil vir jou lewe. Want ek moet binne, ek is tot alles in staat, moet ek binne die wil van God gaan leef. En hoe leef ek binne die wil van God? Ek dink ons het dit gehoor, verlede week Sondag het Dominee 'n pragtige preek oor die Heilige Gees gepreek. Jy is deur die werking van die Heilige Gees. Dis wat ek doen. Dit beteken dat elke sekond van die dag, en weet dit en glo dit nou vandag, elke sekond van die dag, gee God my die krag om dit wat God wil hê ek moet doen, na die beste van my vermoë uit te voer. Lees hom weer, elke sekond van die dag, gee God my die krag, onthou dis 'n teenwoordige tyd, aanhoudend, om dit wat God wil hê ek moet doen, na die beste van my vermoë te doen. Kom ek sê vinnig, beteken dat ek moet terugsit, ek moet nou net sê, daai vergenoegdheid beteken, okay, ontspan nou, okay, jy moet nou geen ideale hê nie, ons, lekker, waar is die koffie? Dit wat beteken? Nee. Allermins. Wat dit beteken is dat as ek in die wil van die Here is, gaan doen wat die Here wil hê ek wil doen, dan gee God vir my die krag. En as God vir my die krag gee, is dit 'n dinamietkrag wat die God gee. En ek gaan voluit in daai rigting in die wil van God. En daarom gaan ek voluit, gaan ek my alles gee. Gaan die Here my gedagtes, my brein, my lewe, my vaardighede, my gawes, alles gebruik om dit te doen wat die Here wil hê ek moet doen. Hierdie vergenoegdheid het nie te doen met wat ek werk nie, dat ek in die wil van die Here is. Hierdie vergenoegdheid het te doen met my menswees. Dit is vergenoeg, want ek is in God se hande. Die Here sorg vir my.